So eerlikheid is eintlik in enige speletjie belangrik. 'n Dobbelsteentjie speletjie leen hom baie mooi daartoe. 'n Eenvoudige speletjie so slangetjies en leertjies sal 'n mens dikwels kry dat 'n kind agterkom na 'n rukkie, ek gooi sleg, ek gooi laag, my maatjie wen my. En dan kry jy baie keer dat 'n kind net die dobbelsteentjie sal neersit en sê ek het 'n 6 gegooi. Eintlik inherent is dit 'n oneerlikheid. So ons sê nee, jy het nie 'n 6 gegooi nie, jy het 'n 6 neergesit. So onthou, dis hoe die speletjie werk. En saam met dit dan nou die hele beginsel van wen en verloor. Hoe verloor ek? Hoe wen ek? So daai is verskriklike belangrike beginsels om vir 'n kind aan te leer dat om te wen maak my nie goed nie. Om te verloor maak my nie sleg nie. Dit is wat ek binne in myself het wat my 'n wenner of 'n verloorder maak. Om 'n speletjie te verloor is nie die einde van die wêreld nie. Dit was steeds lekker. En as ons daai beginsels vir ons kinders kan aanleer, dan is dit nie alles net oor prestasie in die lewe nie. Dit gaan nie net of ek die eerste plek in die skool kry binne my klas nie, maar dit gaan oor of leer vir my lekker is.